Ons is pelgrims op pad na die nuwe Jerusalem. Ja, en die pelgrims van die Bybel het ons nou al gehoor, het sekere psalms gedig en hulle het gesing soos wat hulle Jerusalem en die tempel nader. En ek nooi jou weer eens om saam met my nog 'n psalm te herontdek en dit ook vandag jou lied te maak. Psalm 124. Jy luister na Kort en Kragtig en ek is Fanie Meyburg. Kom ons word kragtig deur die woord. Vandag groet ek jou weer eens uit 'n pelgrimspsalm, Psalm 124. Ons is nou al by ons vyfde pelgrimspsalm. En vandag 'n psalm van Dawid. En hy sê die volgende. En ek het al 'n bietjie hieroor gesels, maar as 'n pelgrimspsalm kyk ons weer daarna. Hy sê as die Here nie vir ons was nie, en hy beklemtoon dit. Hy sê laat Israel dit sê. Dawid sê dis nie net ek wat dit wil sê nie. Ek wil hê Israel in sy geheel moet sê as die Here nie vir Israel was nie. As die Here nie vir ons was toe die mense teen ons opgestaan het nie, dan het hulle ons lewendig verslind toe hulle toorn teen ons ontvlam het. Dan het die waters ons oorstroom, 'n stroom sou oor ons siel gaan. Dan het die trotse waters oor ons siel gegaan. Vers 6: Geloof sy die Here wat ons aan hulle tande nie as buit oorgegee het nie. Ons siel het vrygeraak soos 'n voël uit die vangnet van die voëlvanger. Die vangnet is gebreek en ons het vrygeraak, al was ons in gevangenskap. Ons hulp natuurlik is in die naam van die Here wat hemel en aarde gemaak het. Kyk 'n bietjie hoeveel keer word daar van twee dinge gespreek in hierdie pelgrimspsalms. Eerstens, ons kyk op na die Here. Tweedens, ons hulp is van die Here. Jy weet, die volk kyk terug op hulle lewenspad en hulle sê, as God nie vir ons was nie. Ja, ons kom deur baie dinge. Dit was nie maklik nie, dit was erg, ons geloof is getoets, ons het gefaal in ons geloof, ons het God teleurgestel, ons was verneder, maar as God nie vir ons was in hierdie hele proses nie, wat sou van ons word? Die psalmis wil hê, ek en jy moet ook 'n bietjie vandag terugkyk en sê, as God nie vir ons was nie, wat sou met ons gebeur het? Wat sou van jou siel geword het? Hierdie is 'n belangrike begrip. Baie mag dalk sê, ja, maar ek het God nie. En God staan my nie aan nie. Ek glo nie in God nie en ek wil nie in God glo nie. En dit is fyn. Maar wat van diegene se siel? Jy het God nie in hierdie wêreld nodig nie, sê jy, maar wat van jou siel? Dis wat van belang is. En die pelgrim sê, as dit nie vir God was nie, eerstens, dan was ons verslind. Vers 4, dan het ons verdrink in die Rooi See en in die Jordaan, hè, al twee waters waardeur hulle moes gegaan het as volk. Vers 6, dan het ons vyande ons verteer. Voor hoeveel vyande het hulle gestaan wat meer as hulle was? En hoe het die geskiedenis ons nie vertel? Kyk daar in die Rigters. Hoe het die vyande teen hulle opgestaan en tog het God vir hulle deurgekom. Vers 7, dan was ons soos voëls, gevangenisse. Maar omdat die Here vir ons was, sê hulle, en omdat God ons hulp was, het God ons siel gered. Ons siel het vry geraak. Hy het ons vrygemaak en vlerke van vryheid gegee soos die voëls van die hemel. Omdat God vir ons was, nê, is ons nie verslind en verteer nie, het ons nie verdrink nie en was ons nie soos voëls in gevangenis nie. Inteendeel, hy sê ons was, maar die Here het ons vrygemaak. Jy weet, die sielsoorwinning wat jy vandag beleef en wat ek vandag beleef, is as gevolg van die klaar werk van Jesus Christus wat ons lees in Jesaja 61. Hoor gou 'n bietjie. Die Gees van die Here is op my, omdat hy my gesalf het om die blye boodskap te bring aan die ootmoediges. Hy het my gestuur om te verbind die gebrokenes van hart, vir die gevangenes vrylating uit te roep, geboeiendes, opening van gevangenes, om 'n jaar van die welbehae van die Here, 'n dag van die wraak van onse God, om al die treurendes te troos, om vir die treurendes in Sion te beskik dat aan hulle gegee word sieraad vir as, vreugdeolie vir treurigheid, 'n gewaad van lof vir 'n verslae gees. Is dit nie wat Dawid sê nie? Dis al hierdie dinge. Die Here, as dit nie vir die Here was nie, was ons nie vry nie. As dit nie vir die Here was, het ons nie hierdie lied gehad om te sing nie. Hy sê sodat hulle genoem kon word Bome, terebinte van geregtigheid, 'n planting van die Here tot sy verheerliking. Die Here het ons deurgedruk en daarom deurgetrek en daarom eer ons en verheerlik ons die Here. Ja, kind van die Here. Soos die volk hulle self nie kon red nie en jy jouself ook nie kon red nie, want dit is hoekom hy sê, as dit nie vir die Here was nie, het God deur Jesus vir my en vir jou kom red teen hom wat die gevangenis en die dood van jou siel gesoek het. So sing vanmôre 'n loflied saam met my op pad na die nuwe Jerusalem. Here, as dit nie vir U was nie, wat sou van ons geword het? Amen.